Appa Vader, Here Jesus, Heilige Gees, dankie vir Desember maand, die maand van Christusfees. Maar Here, Desember maand is genoeg gehad maand. Ons is almal nou moeg van ons werk, van mense en hulle dinge, van probleme en krisisse. En ons moet eerlik wees, ons is selfs te moeg om nog nice te wees, om die mooi glimlaggie op te sit en die wit tande vir die wêreld te wys. Terwyl ons hier binne so plek uitmekaar val en onsself langs die lewenspad verloor. Dankie dat U ons sien en ons ken en ons liefhet vir wie ons is. Dat U verby die mooi gepoleerde glimlagte, dat U verby die goed ontwikkelde mooi maskertjies kyk en dat U my ken net soos wat ek is en dat U glimlag oor dit wat ek sien, dat ek by U net my brose self mag wees. Dankie dat U ook die Papa Vader van moeg wees mense is. Dat U ons juis nou in hierdie tyd ook rondom Kersgety tot stilstand wil roep, sodat ons weer vir 'n slag U stem kan hoor, U hart kan voel klop, U genade kan beleef, die omvang van U liefde by ons nader kom aan die kindjie in die krib kan begin verstaan. U is ons Papa Vader wat sê U roep ons by die naam, en vanoggend ken U elkeen van ons wat luister by die naam en roep U na ons. Kom na my toe jy wat vermoeid en belas is. Ek wil jou rus gee. En nou weet U hoe reageer ons. Ons is so gewoond aan skarrel dat ons die een geskarrel verruil vir 'n volgende geskarrel. Dat hoewel ons so bietjie rustiger is, ons nie tot stilstand wil kom nie. Want Here, ek wil nou rus en ek wil nie nou gekonfronteer word met dinge wat nie so lekker was hierdie jaar of dinge in my lewe wat nog in my kop ronddraai wat my rus en my vrede kom steel nie. U weet dat in my besig bly, my aan die gang bly die heeltyd, voortstorm na iets wat ek nie weet waartoe nie. Ek eintlik maar baie keer besig is om weg te hardloop van U stem wat roep, kom na my toe. En Vader, dis Kersgety. Almal is rondom ons bly en vier fees en ons kan nou nie een kant loop sit op 'n knop en wag op U nie. Maar dis nie wat U verwag nie. U wil ons rondom die gelag en die bly en die feesvier lei na die waters waar daar rus is. Waar ons net in die stilte van daar waar ons is, die stap langs die see, die stil word vroegoggend, in die bos, die gechirp van die voëls. Wil U ons kom ontmoet en ons net weer kom verseker van hoe kosbaar ons vir U is. En ons mis so uit, so baie keer, op dit wat U vir ons wil sê, omdat ons so besig is om weg te hardloop. So maak my hierdie tyd bewus van U roepstem. Help my om deur alles en almal rondom my te kan hoor wanneer U my na die stil plekke van rus en vrede wil vat, sodat ek ook in my stil word by U hierdie jaar kan klaarmaak, agter my kan sit, boeke kan toemaak, dit vir U kan gee, want U is die een wat die beste weet van gister en wat voor lê en môre. Vergewe my foute van gister, die seer wat ek gemaak het. Gee my geloofsvertroue in U wat besig is om mooi môres vir my voor te berei. En ek ken die donder weer uitdagings wat op my wag wanneer ek moet teruggaan. Maar baie dankie dat ek dit vir U kan gee. Doen slegs U wil, Heer, met my. Amen.